Tannie Jolanda, so baie dankie vir hierdie. Tannie sê ja. Nee, kyk, ek het ook gedink dit is 'n potbol. Ek het ook gedink die digitale wêreld is 'n potbol en dit is net nog 'n skema wat nie gaan uitwerk nie. En oh my days, was ek verkeerd. Ek het gedink dis net nog 'n ding wat jy soos met trappies klim, jy weet, bietjie kommissie hier, bietjie kommissie daar en op die einde van die dag is dit hierdie klomp werk vir hierdie min geld of niks. Okay, so my oë het oop gegaan met digitale bemarking, spesifiek die Legacy Builder program. Jy het nie maandelikse uitgawes op hom nie. Jy verdien 'n 100% wins. Nou vra baie mense my, okay, nou wat is die catch, Juvina? Die catch is jy gaan moet coachable wees. Jy gaan moet bereid wees om te leer. Jy gaan uit jou comfort zone uit moet kom en jy gaan moet opdaag. En dit is hoe jy groei en 'n sukses maak. As jy reg is om te groei en 'n sukses te maak en jou lewe 'n bietjie om te draai, jou nuwe pad te bou, skryf net vir my onder "nuwe pad". Ek wys jou hoe.